Hallo julle, ek is Jaco Kreer. Ons is vandag hierso by Renostervallei in Beef on Grass. Saam met my is oom Karel Chalmers. Oom, ek dink dit was 'n goeie dag gewees vandag. Goeie pryse behaal en daar was 'n paar bulle wat uitgestaan het. Yes man, wat 'n wonderlike dag, Jaco. Ja. Nee, ons het lot 1, ons het geweet lot 1 gaan iets maak en hy is toe op die einde van die dag verkoop vir R650 000 aan Gantou Boerdery, waarvoor ons baie dankbaar is. Oom Hendrik, hulle is almal opgewonde daaroor. Op die einde van die dag het ons toe 33 bulle verkoop vir 'n gemiddeld van R92 000. In hierdie marktye dink ons dit het regtig waar baie goed gegaan. Daar's toe op die einde van die dag twee bulle wat ons nie verkoop het nie, maar ons dis aanvaarbaar. So ons is baie gemaklik met die bulle, Jaco. Die stoetvroulike diere het ons 33 verkoop vir 'n gemiddeld van amper R29 000. Almal verkoop en op die kommersiële kant het ons 100% verkope gehad. Dragtige kommersiële verse, hulle was hier 66 van hulle gewees vir 'n gemiddeld van bykans R24 000. As ons daarna kyk in die tye waarin ons is baie tevrede. Baie dankie aan Swift. Ons het 'n paar goeie botte gekry van julle af. Ek dink julle persentasie het baie gehelp vandag en nee, namens Vleis Sentraal en Renostervallei en Beef on Grass, baie dankie aan al die kopers en die verkopers. Baie dankie en sien julle volgende keer. Ja nee, baie dankie oom. Ons sal hom volgende keer sien.